In ons vertikale bewerkingsreeks waar ons nou begin het met die inline subsoiler wat jou grond vir jou optel en net neersit, het ons die Great Plains reeks wat ons uit Amerika uit invoer. Hierso sal julle sien het ons die Turbo Max. Die spesifieke model wat julle hier sien is 'n 18 voet model. Julle sal ook sien dat sy vlerke kan opvou vir vervoerwyte. Ons bring hulle in van 'n 10 voet tot en met 'n 40 voet. So julle sal sien dat die skottel 100% reguit is. Die skottelgange kan dan ook verstel van 'n 0 tot en met 'n 6 grade hoek wat vir jou 'n meer en of 'n minder aggressiewe snyaksie vir jou daar gee. Julle sal ook sien daar voor op die drawbar het ons die hidroliese verstelling wat jou masjien se, mooi Engelse te gebruik, level te verstel om hom gelyk te verstel van voor na agter toe. As ons dan verder gaan, sal julle sien het hulle twee stelle snyskottels, 20 duim, soos wat die voorste hoek verander, verander die agterste hoek. Die volgende gedeelte in die wat ons noem die spike harrows. So wat die masjien vir jou doen is hy vat jou materiaal, nadat hy hom gesny het, plaas hom vir jou bo op die grond wat vir jou unieke deklaagbewerking gee, wat vogbewaring bevorder en in samewerking met jou vertikale bewerking vir jou ideale blompot gee om jou produk in te kan plant. En dan agter sal julle ook sien het ons die rollers. Julle sal sien ook hulle is gemerk hierso van 'n A, B, C na D en dit is maar net om harder druk op die grond vir jou neer te sit.